Goeienaand kykers en welkom by nog 'n program van Kom Kuier Saam. Ons gesels vanaand met die kragtige voorsitter van ons plaaslike rugbyklub, Macassar Rugby Voetbalklub. As vrou lei Rukaida Galikeys die span op en van die veld af, breek stereotypes en hou die manne gefokus en lewendig. Ons gesels oor haar agtergrond, leierskap in 'n mansgedrewe sport, gemeenskap en wat dit verg om 'n rugbyklub as vrou te bestuur. Kom kuier saam. Rukaida, baie welkom hier by ons program Kom Kuier Saam. Baie dankie. Dit is so lekker om op hierdie platform met jou te kan ontmoet. Ek weet dat ons ook al baie gedeel het met mekaar op die onderwysfront, maar ja, dit is vanaand 'n voorreg vir my om vir jou hier in ons ateljee met jou 'n onderhoud te kan voer. Dit is 'n groot plesier. Jene Rukaida, sommer so met die wegspring. Vertel vir ons 'n bietjie van jou agtergrond, jou familiegeskiedenis, jou sibbe. Ja, ek is Rukaida, soos julle reeds weet. Ek is die baba van Salama Gali. Ons is 4 kinders. My suster is tans oorsee, sy is op vakansie nou hier in Suid-Afrika. En sy is nou al reeds 25 jaar daar. Dan het ek 'n ouer broer, hy woon in Mitchells Plain, en dan my oudste broer, hy woon in Goodwood, Ottery. So ja, dit is my familie. Ons is eintlik 'n baie groot familie, die Gali familie. En ons is plaaslik ons is eintlik gebore in die Kramat area. En daarna het ons Macassar toe getrek. Okay, en jy's die jongste van die groot span. Ek is die jongste van die Julle is groot omtrent versnipper oral oor die wêreld. span. Oral. Ja, en dit is seker lekker om jou sus nou weer 'n bietjie hierso in die rondte te hê. Dit is baie lekker, want die ding is van as sy nie hier is nie, is ek die dogter wat my ma oral moet neem. Is net Kaya hier, Kaya daar, en alles is net my naam. So dit is nou haar beurt. Beurt is so beurt. Beurt is beurt, so ek kan 'n bietjie rus. Ag, dis te lekker. En het jy nie baie rus nodig met jou uitdagende programmie, nê? Daaroor gaan ek maar swyg, nee. Nee, jy kan nie swyg nie. Ons is nog hier om lekker te gesels, Rukaida. Nou ja, kom ons spring bietjie weg met jou agtergrond, jou skoolagtergrond, jou skoolloopbaan. Ek verneem dat jy by 'n skool gegaan het wat ek nie dink baie van ons gemeenskap mee bekend is nie. Dit is Sandvlei Primêre Skool. Vertel vir ons 'n bietjie van hierdie skool wat ek nog nooit van gehoor het in Macassar nie. Ja, dit is daardie skooltjie is in die Sandvlei, né? Sandvlei Primêre. Ek was daar sub A nog daai tyd en sub B. Die kerk waar in ons skool gegaan het, is nog steeds daar. Wow. Dat is die Methodiste kerk in die Sandvlei. Daar was ek sub A en sub B in Juffrou Heideman se klas. Dan as jy nou standaard 1 en standaard 2 toe gegaan het, dan moes jy na die danssaal, die Sandvlei danssaal. Baie mense sal dit ken. Ek het daar skool gaan waar 'n gordyn ons van mekaar geskei het. Wow, dis interessant. En bestaan die skooltjie nog? Ek vra maar want ek ken dit glad nie. Nee, die skooltjie daai het al toegemaak al. Kyk, dit was nou die lekkerste skool ooit. In die winter het ons nie so graag skool gegaan nie, want dan het die rivier sy walle oorstroom. Dan is die saal vol water. Oh wow. Ja, en in die winter as die water nog gesak het en ons gaan nou terug, dan staan ons op buitekant in die son en dan sing ons nou die oudheidse, die heel eerste uit die blou van ons hemel. Nou toe. Dan sing ons so die son daar sit, dan is ons nou koud natuurlik in die saal. Ja. Ja, dit was so 'n storie, maar dit was baie lekker. Daar was nie veel kinders nie, net Kramat en Sandvlei se kinders, maar ek moet vir jou sê, daai grondslag wat ons daar gekry het, was van die beste. Daar was ons nog kinders, ons het die toilette uitgegooi nog, gat gegrawe, en die rivier gaan speel as dit regtig warm is. Wow. Paddeeiertjies gaan uithaal en mekaar gegooi met die paddeeiertjies. Dit was eerlik, dit was nou regtig 'n fantastiese tyd. Dit is nog daai kinderdae, nê, die kinderlike onskuld Toe ons nog kinders was. Toe ons ja. nog kinders was. Yes. Wow, so lekker om van dit te hoor. En jy sê toe nou op 'n stadium moes jy toe nou natuurlik nou na ander skool toe gaan toe daar nou nie meer, toe jy nou nie meer standaards of standaards daaroor gehad het nie. Ja. Waartoe is jy toe? Ek het toe in Marvin Park toe gegaan, daar waar ek nou skool hou tans. Ek moes soontoe gaan, althans dit was die skool wat my ma vir my gekies het. Daar was ek standaard 3. Ja. En onthou, ons was hier by Sandvlei was ons min kinders.
Ewe skielik is daar nou 1000 kinders. Nou moet jy weet, hoe is dit nou vir jou, wat nou van aanpassing. die aanpassing was heeltemal groot. En onthou, ons was aan die kramat, ons was knus groot gemaak. Ewe skielik is jy tussen 'n warboel van kinders met uit verskillende gemeenskappe, you know, maar dit was lekker. Ek het begin in netbal speel, my liefde vir netbal het daar gekom, vir sport. Ek het deelgeneem aan kompetisies. Dis net wanneer ons moet huis toe gaan. Dan moet ons nou loop huis toe. En dan is dit van Makassa se ouens wat vir ons altyd deur die vlei gejaag het. Dit was nog so 'n storie. Man, dit was nou 'n storie wat elke middag huis toe gaan tyd op my senuwees gewerk het. En dan partykeer dan kon ek nie agterbly vir netbal hier want ek is bang ek wil alleen deur die bos loop, sulke tipe van goed. Maar soos ek sê, dit was 'n lekker aanpassing, meer kennisse, meer kompetisie in die klas. Ek was mos maar 'n slimme enetjie. Meer kompetisie in die klas en dit was lekker, maar dit was weer iets anders, maar dit was goed. Ja, nee, en weet jy, en wat my opval van wat jy nou net met ons deel, is dat daar was die uitdagings geweest, nie, en jy was ook maar bang vir 'n seerkry langs die pad en dies meer, maar dit het jou nie agtergehou nie. Want ek dink jy's ook mos by die netbal betrokke as ek dit nie mis het nie. Ja, so wonderlike wat vir my klink asof jy 'n wonderlike kinderdae gehad het, Rukaida. En ja, maar jy het toe jy op hoërskool kom, het jy ernstig siek geword. Vertel vir ons 'n bietjie meer daarvan. Ja, dit was in 1983, was ek standaard 9. En as jy nou vir ons ken van die kramat, die wat nou daar gewoon het, toe ons daar gewoon het. Ons het maar in 'n armsalige huisie groot geraak. Jy het nie nodig gehad om buitekant te gaan te sien dit weet dit reën nie, want dit sou lek, die dak sou lek en nattigheid, die kramat se water rivier het oorgespoel en soos dit nog steeds doen, hè? Dis soos almal dit nou ken, ja. En ons het water gedra, ons wanneer ons 'n kraan gehad, ons het houtbos toe gaan hout te gaan haal. So dit was so 'n storie. En ek net om jou in die rede te val daar, as ek nou dink aan al hierdie goed wat jy nou noem en die absolute armoede wat jy in groot geword het. Jy weet, vandag se kinders ken nie van swaar kry nie. Hulle kla vir die geringste dingetjie. Geensins. Dit is die reine waarheid, ek moet sê. Maar dit het my gemaak van wie ek vandag is. Absoluut. Ek ken van die bitter en ek ken van die soet. Ek het 'n enkel ma gehad wat alleen vir ons gewerk het en dit was baie. My ouma van die ou mense het ons net kinders aangeneem by die en kinders aangeneem by die. Maar ek het in so 'n familie, groot familie. Maar kom ek sê, ek het daai geleer dat jy moet veg en staan vir dit wat jy in glo en beklei vir dit wat jy wil hê. En daai het ek die dokter het aanbeveel toe ek nou siek raak. Ek het hier skool gaan, was hoërskool, Makassa hoërskool en ek het siek geraak en my gestel was net af daai tyd en ek moes hospitaal toe gaan. Die dokter het onmiddellik gesê ek moet onmiddellik hospitaal toe gaan. Hulle het vir my in Berwelskloof gesit in Woester. En onthou ons het niks van niks gehad en ek moes daan toe gaan reeds om rede dat hy wou my nie in die Kaap hê nie. Ek weet nie wat was die rede daarvoor, maar anyway, ek moes toe gaan afskeid neem van my ouers en familie, alleen kind. Dit was seker traumaties geweest. Ek sê, ek het my siek gehuil. Ek was die siekste in die hospitaal. En ek het so afgeval, ek was baie maar. En Ekskuus tog Rukaida, wat was die siekte wat jy gehad het? Ek het TB gehad. Dit was TB. Ek het TB gehad, ja. En reeds omdat hulle wil gehad het, ek moet ten volle herstel, moes hulle my tot stilstand bring. Omdat ek so beweeglik was tyd. Sport en alles deurgeneem en dis meer. En ek was vir 6-7 maande in die hospitaal in. Amper 'n jaar lank. Ja, en toe ek terugkom, was ek matriek. Omdat ek so goed geslaag het, standaard 9. Het hulle my oorgeplaas na matriek toe standaard 10. En selfs my eie broer wat in my klas was daai tyd, hy het gedryf, baie het gedryf. En ek het toe kom terug gegaan, skool gegaan en dit het my gemaak wat ek vandag is, want ek het myself gesê, ek wil iets word. Ek kan nie, my ma het in 'n fabriek gewerk, my pa, ek weet nie waar hy gewerk het, maar ek het my pa geken. En maar ek het myself gesê, ek wil nie die lewe hê nie. Ek wil 'n beter lewe hê vir myself en ek wil 'n beter lewe vir my ma gee, omdat sy so swaar gehad het en vir ons groot gemaak het. Absoluut. Verstaan, sy was alleen werker geweest destyds en ja, dit was nie so maklik nie. Maar ek kan sê,
Ek ken van Ja, die, van van die die mindere pyn. en ek ken van die meer. Dis wonderlik. Ja, en jy is daarom toe nou aan die einde van die dag heeltemal genees. Is daar iets wat jy kan vir ons kykers sê van TB? En miskien mense wat miskien tans deur daardie toestand in daardie toestand vir hulle bevind, of het jy enige raad of advies wat jy vir hulle kan gee? Ek kan net sê dat kyk, destyds was ek mos maar 'n kind, nê, en ek het nie gerook of niks van die aard gedoen nie, maar ek het die siekte gekry omdat my weerstand was laag. So as jy kyk, en natuurlik met ons armoedigheid, wat ons nie kon enigiets eet en genoeg eet, ek dink, dit het ook 'n deel aan dit. Ja. So as ons kyk na ons liggame en ons eet gesond en ons leef gesond en ons kyk waar jy gaan, en waar jy loop en jy kyk net na jouself, dan kan jy kan dit maak, en vir dies wat het, né? As jy nou nog rook, dan is jy nie regtig ernstig met jou lewe nie. En as jy nie regtig lief vir jou mense wat wie jy gaan agterlaat nie, want alles dit is 'n, sal ek sê, kniehalter jou gesondheid. Absoluut. En gesondheid is alles. Gesonde gesondheid is jy niks. Dit is So, jy moet net na jou kyk wat jy eet en leef gesond. Daar sê nee, baie dankie vir daardie raad, Rukaida. Vertel vir ons 'n bietjie van jou tersiêre opleiding by die Universiteit van Kaapstad. Jy is tans in die onderwys, maar jy het eers in 'n ander veld studeer. Vertel vir ons 'n bietjie van daardie reis in jou lewe. Kom ek sê, dit was iets wat ek beplan het nie, nee. Ek was baie lief vir naaldwerk. Ek het eendag saam met my neef gegaan na my ma se suster, na my tannie. En toe ek daar kom, ek het gaan materiaal haal sodat ek vir my 'n skirt of 'n ding kan maak. Toe sit professor van der Ros in die sitkamer. En sy sê vir hom, toe het ek net materiaal gemaak, en sy sê vir hom, weet jy, die vrou en die kind weet nie wat sy wil doen nie. Is daar nie 'n plekkie daar op universiteit vir haar nie, sê sy vir hom. En hy sê, ek moet hom die maandag gaan sien. Ek het toe gegaan, en hy vra vir my toe, wat sal ek wil, in watter veld wil ek ingaan. En ek was tyd was ek regtig nie seker nie. En toe so sit en so, en toe sê ek, man, kom ek doen regte, sê ek toe. Toe het ek law gestudie en ingeskryf en alles, en het dit goed gegaan, en ek het goed geslaag. En in 1985 was mos nou die onluste, die riots en die boycott. Kyk, dit was nou regtig baie erg vir my as 'n groentjie, sal ek maar nou sê. Kom ek sê, dit het die universiteitsgelde met my moeder se alleen werker en dies meer, ek kon nie eerstejaars kon nie 'n beurs kry. Jy moes 'n tweede jaar wees voordat jy 'n beurs kon kry. Want as ek die eerste jaar sou beurs kry, dan was my kop heeltemal deur. Maar met my ma wat ook altyd so gekla het, ek het nou by Shoprite en dies meer gewerk om my geldjie vir my trein en ekstra te betaal, ja. Maar my ma kon dit regtig nie maak. Sy was regtig waar seer die dag toe sy vir my sê, my kind, ek weet dit is nou vir jou, maar dit is spook aan ons firma plek. Jy sal nou jou studies moet staak. Wow. En dit is hoekom ek opgeskop het. Andersins sou ek verder aangegaan het. Maar toe het ek myself gesê, ek gaan nog altyd nie lê nie. Ek gaan opstaan. Wow. En ek het 'n kragtige vrou met deursettingsvermoë. Ek en Andre, wat is sy van hom? Maar sy naam is Andre. En sy maat gewerk in Tamboerskloof. Langs aan my, ons het by die B-blokke gebly. Vanaf die Karamat het ons B-blokke toe getrek. Toe het Deedrey, wat haar saloon in Makassa, haar mamma het gewerk altyd in die Kaap. En ek het nooit vrae gevra of dis meer nie. En toe eendag toe vra hulle, wil ek nie saam met hulle gaan nie. Ons gaan nou Tamboerskloof toe. En ek dink myself, ek kan nie van trein ry nie, ek gaan saam. My ma gee my die geld en ons toe die vakansie, skoolvakansie, ek gaan toe Kaapstad toe. Wie se huis stap ons toe in? Professor Chris Barnard. Oh, wow. En ek het nie eens geweet nie, né? En Loukie, sy vrou, oorlede vrou, sy maak die deur oop en natuurlik is ek groter as die ander want ek is ouer as hulle. En sy vra toe nog vir my, dametjie, vir wat gaan jy studeer? Sy wil nou weet wat 'n graad is jy, wat staan dit is jy? Ek is toe klaar met skool, sy sê vir my, jy gaan nie staan en niks doen nie. Jy gaan iets doen. Sy vra, wat wil jy doen? Ek sê vir haar, maar heel eerste onderwys. Sy sê vir my, ek ken die Bunny wat by Athlone College in die Parel is. Ek vat jou soon toe. In die kar as ek saam met haar college toe, Athlone Parel toe. Daar gekom, sy sê vir my, kyk, ek wil niks hoor nie. Skryf vir haar in, gee my die vorms.
ons vul onmiddellik die vorms in. Wow. En ons gee die vorms in en sy sê vir hom, die meisiekind ken nie van trein ry nie, so sy sal op die hostel moet bly, maar omdat ek moslim is, was daar nie geriewe vir my nie, ja. En so ek maar myself sê, nou moet ek maar my groot meisie broekie aantrek Ja. en dan moet ek maar nou gaan en dan moet ek maar maats maak. Maar ek het mos niks nodig om maats te maak nie. En daar kom toe een persoon van Makassa en ons beplan toe saam, kykie, nou gaan ons trein ry. Okay, ek het 'n maatjie en toe het ek aangesluit by Etlon College en dit is waar ek vandag is 'n baie student was van Etlon College en Wow. onderwyser. Ja, dit is fantasties en jy tans die onderhoof. Ek by- was waarnemend, ek is nou 'n departementshoof. Okay. Yes. Ja, nee en ook fenominale werk wat julle daarso in ons laerskoolkinders doen hè, waarvoor ons baie dankbaar is. So kyk dan net so 'n bietjie dan om te beweeg na die rugbyveld toe. Jy is reeds 36 jaar betrokke by die rugbyklub. En jy het plaaslik geskiedenis gemaak toe jy as die eerste vrou aangestel is as voorsitter van die rugbyklub in Makassa in 2023. Wanneer presies het hierdie rugby gogga gebyt of waar kom die liefde vir rugby vandaan? Ja. Soos ek vroeër genoem het, ek was by Etlon College en ons klere was rooi, wit en swart. Makassa se eerste klere was rooi, wit en swart. Dan het ek 'n kerel ontmoet nou en ons het mos natuurlik uitgegaan en Saterdag as dit rugbytyd is, dan trek ek nou my skool, my college trek so dan gaan ek nog veld toe. Dan lyk ek mos op al te pragtig met Makassa klere, you know? Ja. En so het die liefde begin inskop om saam met hom te gaan Ja. en dan te gaan kyk hoe hy rugby speel en van daarvan af as ek by die rugbyklub tot Betrokke. vandag as ek Wow. daar. Ja. En hoe het jy gevoel of hoe het die geleentheid om voorgedoen om nou gekies te word as voorsitter van die klub? En watter impak het dit op jou gemaak om hierdie rol te vertolk? Ja, kyk, ek het geweet dit is baie werk. Ek het geweet dit kan 'n ondankbare werk raak. Maar my passie en my liefde vir my gemeenskap en om te dink dat kinders wat deur my hande gegaan het destyds sal deel wees van dit. Ja. En die vertroue wat ek in die manne in die boys ingeboesem met al die jare sal ek maar sê, het vir my gesê dat jy is nou reg, dit is nou tyd. En met die verkiesing sal ek sê het ek met vleiende vaandels het ek met 41 teenoor 9 stemme het ek gewen. Wow. En dit is vir my net 'n joyride, sal ek maar sê. Ja. Ons het ons up and downs soos enige ander klub, maar dit is iets anders as die gewone en om my gemeenskap te dien, om my skool te dien, om die kinders van Makassa te kan dien, is vir my enorm. Ek kan nie beskryf die groot liefde wat ek het vir my gemeenskap nie. En dit is die dryfveer en dat ek met 'n fenominale span werk, maak dit nog meer lekkerder en uitdagend en omdat ek weet die Helderberg is die masjien van rugby wat Sure. rugby spelers uithaal, Ja, sal ek maar nou sê. uitpomp. Uitpomp sal ek maar sê. Ons is die groot factory waar almal tot Boland kom kies hier, kom koop hier. Ja. So is vir my al te lekker, al gaan die manne weg. Dit is hulle keuse aan die einde van die dag, maar die goeie rugby wat hulle speel en omdat ek weet hier saai ons liefde. Ja. Dit gaan oor liefde. Kyk, ek is 'n ma man. Ek is 'n ma en jy gaan nie 'n rugby speler kry wat nie vir my gaan kom groet druk. 'n Druk Ja, groet. ja, You understand ja. what I'm saying? Ja. So dit is net iets anders en vir my is dit as vrou Ja. 'n voorreg om te kan voorloop en voorstaan. Man so groot vertroue in 'n vrou eintlik kan ek sê stel, nê, om hulle te lei. En dit sê baie van jou as mens, as vrou. Ja, ek het geleer dat as jy iets sê, as jy vir iemand iets beloof, jou woord moet jou eer wees. Absoluut. As jou woord jou eer kan wees, dit is my lewens sal ek sê, Motto. my motto Ja. dat don't do unto others what you don't want others to do to you, as well as as jy iets sê, dan doen jy hou jou woord gestand. En ek dink dit is dat en tot op vandag ek probeer, is baie hard, is partykeer is dit regtig waar onbereikbaar, maar ek probeer honestly Ja. om alle vlakke te dek Ja. wat ek kan.
Dis fantasties en ja, Rukaida die rugbyklub speel ook vanjaar vir die tweede agtereenvolgende seisoen in die Superliga B. Vertel ons 'n bietjie kortliks van die kaliber van die verskeie spanne in die klub, net baie kortliks, en watter invloed het jy as die voorsitter in hierdie proses en op die klublede? Ja, ek kan net noem, verlede jaar het ons het dit met 1 punt gemis, met 1 punt. Hoe laat dit my nou dink aan die Springbokke se 1 punt. Ja, ons het dit met 1 punt gemis en ja, maar dit is nou daar. Ons het opgestaan, want as jy val moet jy opstaan. Absoluut. Of jy kan besluit jy wil hê. Ons het besluit ons staan op en ons gaan aan. Ons vat die ding beter vas hierdie jaar. Ons het fenomenale spelers soos ek sê. En ons weet as Makasa op 'n veld kom, dan is alles is net blou. Soos ek hier, ek kry verskriklik warm. My trots van my span, my trots van my klub. Dit is van die grootste belang, sal ek maar nou sê. En vir my as vrou beteken dit alles, want die manne, omdat ek vir u gesê het, hulle glo in my. As ek met hulle praat, nê, ek weet nie sommige kere waar die woorde vandaan kom nie. As God dit net op my tong lê om vir hulle die regte goed op die regte tyd te sê. En hulle vat my woord. Jy kan sien, ek het eers gedink, jong, jy's 'n vrou, mens gat hulle nou jou woord vat, gat hulle luister na jou. Maar ek kan met alle eerlikheid sê, they really do listen. They do listen and they take me to heart. Ja. En die boodskap is wat hulle vir my so sit apart van die groep af. Ja. Dit help vir my vreeslik baie. So, ek het 'n groot trots. Dit is fantasties. Ek kan hoor die energie en die passie waarmee jy praat, jou liefde vir jou span, vir die klub. En ja, net so vinnig, net so in 'n minuut vir ons gou sê net watter rol dink jy kan die rugbyklub speel ten opsigte van maatskaplike uitdagings in Makasa? Soos ek sê, die boodskap is wat agterna kom. Ja. Baie van hulle sal my boodskap stuur. Ek het nou in verlede week, ja, of maandag het een van die groot koppe van my boodskap gestuur en vir my gebel. En vir my gevra, kan ons nie meer groter hulp doen nie. Kyk, ons sukkel self, ek moet sê, met alle eerlikheid, ons sukkel self, want ons met ons funksies maak ons nie veel geld nie. So ons is grootliks afhanklik van die inkomste by die hekke. En ons het, sê maar, amper 1000 plus minus 1000 mense wat ons kom kyk op 'n Saterdag. Wow. Home and away, moet ek sê. Wow. So glo, ons is goeie ondersteuning. Makasa is oor rugby. Ons kinders is oor rugby. En dit is wat die wenner is, maar laat ek sê, die skooltjie vir die Down syndroom agter by die ouerhuis. Dit was 'n idee wat nou 'n nuwe idee wat opgekom het vanaf die spelers se kante af. Om te help die gemeenskap. Ons hulle het nodig karre gewas en ons het 'n worseltjie verkope gehad en dit alles is eers vir die spelers, maar later in die jaar sal ons uitreik na die meer grootendeels na die gemeenskap. Ons het sopkombuise, ons deel brood uit. Saterdag dan sal ons sommer self gehelp met mekaar sit en 'n broodjie vir al ons skoolkinders wat ek weet wat honger kom. Ja. Hulle kom kyk die rugby. Ja. Hulle kom kyk die boys. So en ek weet hulle is honger want hulle staan daar by die hulle choppies en dis verkoop. So ons maak broodjies vir hulle, ons gee vir hulle broodjies, maar hierdie jaar gaan ons meer intip om ons gemeenskap te help. Nee? Die plan is daar, ons is besig met vergaderings om op te sit wat ons wil doen, maar dit is ons sal ek sê ons uitkyk. Ja, julle missie ons om ook daardie verskil in die gemeenskap te maak. Absoluut. Yes. Fantasties. Rukaida, op daardie noot, net so in 'n halwe minuut, is daar 'n boodskap van hoop en bemoediging wat jy graag aan ons gemeenskap wil gee, veral ook aan ons vroue en ons jong mense? Ja, as ek mag, ek het ietsie geskryf wat ek graag vir hulle wil voorlees, want ek wil alles sê en ek weet ek gaan vergeet. Ek wil net afsluit deur te sê, ons almal het 'n rol om te speel in ons gemeenskap, groot of klein. Elke aksie van liefde, elke daad van diens, elke woord van bemoediging
dit tel. Aan al die vroue hier in ons gemeenskap, bly glo in jouself. Bly ondersteun mekaar en bly hoopvol. Onthou, dit is nie altyd maklik nie, maar saam kan ons berge versit. Laat ons ons kinders inspireer deur voorbeeld, deur gemeenskap bou, deur samewerking en nooit ophou droom van 'n beter toekoms nie. Waar vroue leiers saam staan, is daar hoop. Daar is krag en daar is verandering. Wow, Rukaida, ek kan daar niks byvoeg nie. Ek kan net sê absoluut amen op dit wat jy nou net met ons gedeel het. En baie dankie vir daardie kragtige boodskap van bemoediging. Jou baie dankie, Rukaida, vir jou tyd. En ons wens jou ook alle sterkte toe met julle vastheid wat nou voorlê. Mag jy besonder versterk word ook in hierdie tyd van refleksie en van versterking van die gees, né? Baie dankie aan u wat saam gekyk het. Ons sien u weer. Tot 'n volgende keer. Totsiens.